Goed, graad 9 is ek doen met julle vandag een video oor krediteren. Ek gaan ook vir jou bespreek hoe werk krediteren, journaal en een krediteren afslagjournaal. En ek gaan ook net een paar puntjies wat julle moet in acht neem wanneer ons denk aan krediteren van een bezigheid, dan nou met julle bespreek. Goed, nou eerstens, ons as bezigheid koop ook somtijds op skuld by ander bezighede. Goed, so ons kan of voertuie of handelsvoorraad op skuld koop. Jy koop het op skuld en het help bietjie jou kontantvloei binnen jou besigheid soms om iemand later te betaal as jou kliënte jou dalk ook later betaal. Goed, so anders betekent veroorsaak het een kontantvloei probleem, want nou betaal jou mense jou nie dadelijk nie, maar jy betaal jou verskaffers dadelijk. So daar is verskeie redes hoekom besighede krediteer het, en dit bring my by die definisie van 'n krediteer. 'N krediteer is iemand of 'n besigheid by wie jy op skuld koop en jy neem ook die goedere dadelijk en betaal hulle eers op 'n later stadium. As ons net kyk bietjie na die brondokument wat ons hier het, ons het 'n kredietfaktuur brondokument gehad wanneer ons met debiteure te doen kry. Maar die kredietfaktuur by die debiteure is 'n duplikaat kredietfaktuur. In 'n besigheid werk het altyd so dat die kliënt kry die oorspronklike ene. So toe ons goeders op skuld verkoop het, het ons die oorspronklike vir die kliënt gegee en ons het die kopie of die duplikaat gehou. Okay? Wanneer ons by 'n ander besigheid op skuld koop, dan is ons die kliënt. So ons het die oorspronklike dan nou gekry by daardie besigheid en hulle het die duplikaat gehou. Goed, so jy kan nou sien dat vir die een persoon, uit die een persoon, uit ons oogpunt uit is daai besigheid vir ons 'n krediteer. Maar daai besigheid se oogpunt is ons vir hulle 'n debiteer. So dit hang af van wat se oogpunt mense af uit kyk, en vir daardie rede is dit basies dieselfde tipe brondokument. Dit is net verskillend, is dit oorspronklik of is dit duplikaat. Goed, maar ons as ons boeke doen, dan kyk ons altyd uit ons besigheid se oogpunt uit. Is hierdie vir my 'n debiteur? Is dit met ander woorde iemand wat vir my geld skuld, of is dit iemand aan wie ek geld skuld en dit is vir my 'n krediteur? Goed, en dan het ons sleutelwoorde hierso wat ek hier vir julle geskryf het. Dit is nou maar net sleutelwoordjies waarvoor ons kyk in 'n transaksie om vir onsself te sê, dit moet in die krediteure joernaal opgeskryf word. Want dit is ons wat op skuld koop, koop op skuld, koop op rekening, nie verkoop op rekening nie, nee. As hulle vir jou sê, Pietie Poggenpoel koop by ons op rekening, is dit nie ons wat op rekening gekoop het nie. As hulle sê, ons koop op rekening, wat ek het sommer nou so in, dan word as ons koop op skuld of ons koop op rekening. Ook as hulle sê, ons ontvang die kredietfaktuur van, beteken ons het die oorspronklike kredietfaktuur ontvang vir die goedere wat ons op skuld gekoop het. Goed, nou ek het nou hierso vir ons 'n kontantbetalingsjournaal ingetrek en ek weet ek is besig om te praat oor 'n krediteure joernaal. Goed, ek wil net vir jou die verskille gaan uitwys tussen 'n krediteure joernaal en 'n kontantbetalingsjournaal, omdat dit op dieselfde prinsip gebaseer is. Dit is altyd makliker om 'n nuwe joernaal te leer van die konsep wat jy dalk reeds al vasgelê het. Goed, so by nou moet jy nou weet hoe lyk 'n kontantbetalingsjournaal. So die naam sal verskil. Hierdie kolommetjie hierso is nie naam van begunstigde nie. Dit is krediteer. En die bankkolommetjie is nie meer bank nie. Sy naam is nou krediteure kontrole. Verder funksioneer hierdie joernaal presies soos wat 'n kontantbetalingsjournaal funksioneer. Gewoonlik het jy, sê nou maar jy het skryfbehoeftes gekoop, en dan jy het die besigheid waarby jy gekoop het sy naam gesit, en jy het hier in bank geskryf en in skryfbehoeftes. Jy het alles in bank en geskryf wat dit was, waarvoor jy het aangekoop het. En as daar nie 'n kolommetjie vir dit was nie, het jy dit in diverse ingeskryf. Dit werk presies dieselfde. Nou skryf jy dit net in krediteure kontrole
en in skryfbehoeftes, in krediteure kontrole en in handelsvoorraad. Dat sal nou net nie aan loone wees in die krediteure joernaal nie. So, want jy skuld nie gewoonlik jou mense hulle loone nie. Goed, maar enige iets wat jy so aankoop, kontant, kan jy ook die optie hê om op skuld gewoonlik aan te koop. En het lyk dan nou so. Goed, ek het dit nou net goed gedink om sommer nou ook die krediteure afslagjoernaal vir jou ook hier in te trek. Jy sal agterkom, hy lyk presies soos die krediteure joernaal. Hoekom? Want alles wat jy aankoop op skuld, gaan jy ook dalk moontlik terugstuur en nie tevrede wees met die produk nie. So jy moet dan reg wees om enige van die goedertjies wat jy dalk sou gekoop het in die kolommetjies, dieselfde kolomme, alles. Die enigste verskil tussen die kontant, ag die krediteure afslagjoernaal en die krediteure joernaal is hoe hy in die algemene grootboek oorgeboek word. Maar dit sal ek verder in gaan wanneer ek vir julle die algemene grootboek oorboeking van die krediteure dan nou wys. Vir nou moet jy weet dat wat ook al die krediteure joernaal soos lyk die krediteure afslagjoernaal ook. Goed, ek gaan nou net 'n baie kort voorbeeldjie vir jou doen om net te wys hoe tipiese transaksies sal lyk. Ek het nou die antwoordplaatjies hier vir sonskyn beperk en ek sê hulle koop handelsvoorraad op die 3de, sê wys dit hier vir R4500 op rekening by Groenwinkels. Goed, ek wil nou net gou eers ietsiekie vir julle noem hier. Wanneer ons te doen het, en dit is nou 'n bietjie uniek wanneer ons te doen het met krediteure. Normaalweg het julle nou geleer dat as ons cheques uitskryf, dan volg die cheques se nommers op mekaar. En wanneer ons 'n faktuur uitreik vir verskillende debiteure, dan volg ons faktuurnommers of ons kredietfaktuurnommers volg op mekaar. Maar as jy nou hierso kyk, by ek het nou 3 verskillende fakture van verskillende plekke, dis nou net voorbeeldjies, hierin getrek. Hier is die invoice nommer, die faktuurnommer van die besigheid. Kan jy sien dat hy soveel lettertjies en dan het hy nog dashes en streepjies en nommertjies en alles in. Maar dit is hoe hulle besigheid hier hulle invoices nommer. Hulle doen nie net 'n F nie, hulle doen ook nie net 'n nommertjie nie. As jy kyk na hierdie een se invoice nommer is 25 en daai een is 95. Nou as jy hierdie op sê maar die 16de hierdie gekoop het en op die 17de dalk die gekoop het en op die 18de daai gekoop het, nou volg jou invoice nommers nie op mekaar nie. Nou wat ons dan nou doen in die besigheid en werklikheid, as jy gaan hernommer die invoice sê nou maar nommer 44 en jy invoice hom 45 en jy gaan daai netjie invoice 46 noem. So ons gaan hernommer die kredietfakture wat ons op skuld gekoop het sodat ons bietjie beter administrasie kan doen, filing kan doen, weet waar om die goedertjies te kry en dit in 'n spesifieke volgorde in die lers dan kan sit. So dis wat hulle bedoel as hulle hierso sê hernommer dit met 44. Weereens, hulle sal dit dalk vir een transaksie sê, hulle hoef dit nie vir al die transaksies te sê nie. Die volgende kredietfaktuur wat jy ontvang, sal jy dan weet, moet 45 wees, as hulle dit nie vir jou soos al sê in die transaksie nie. Goed, nou terug by ons voorbeeldjie hierso, het ek net nou ingeskryf, ek het vergeet om dit te tik. Hernommer dit 44. Goed, dit sal dan 44 daar wees, dit was op die 3de. Dan gaan skryf ons neer by wie het ons gekoop en dit was Groenwinkels. En in die folio kolommetjie maak ek dan nou daar 'n K. Dit is R4500 gewees en wat het hulle gesê het ons aangekoop? Hulle het gesê ons het handelsvoorraad aangekoop. Goed. En ons gaan met ander woorde daai R4500 in handelsvoorraad ook gaan skryf. Volgende transaksie wat op die 6de was, sê hulle vir ons moet om hernommer na 45 toe. So dit maak nie vir ons saak wat was die oorspronklike faktuurnommer gewees, die wat ek ons ontvang nie. Ons hernommer hulle in elk geval as ons eie nommers. So dit was by SP Beperk
En dit is ook dan een krediteur van ons. En dit was geweest voor een bedrag van R500. En dit is dan onderskryfbehoeftes. Goed, op die 7e sê hulle vir ons. Stuur foutiewe handelsvoorraad terug na Groenwinkels ter waarde van R400. Goed, so nou gaan ek hierso hê op die 7e en het gaan wees aan Groenwinkels. Hulle is ook van ons krediteer. Dit was R400, skryf het weer in skryfbehoeftes en in handelsvoorraad, want dis wat ons teruggestuur het. Nou kom ons hierso by die brondokument se bedragie wat daar so nie se bedrag nie, maar se die brondokument se nommer wat daar volg. Goed, die brondokument waarna ons kyk is 'n debietnota. Nou toe ons debiteure gehad het wat vir ons goederes teruggestuur het, het ons vir hulle 'n kredietnota uitgereik. Maar wat het gebeur die dag toe hulle by toe ons by hulle gekoop het op skuld? Met ander woorde, toe skuld ons hulle nou hierdie bedragie daar. Maar nou het ons die goederes vir hulle teruggestuur. Ons skuld hulle nie meer daai geld nie. Om 'n debietnota aan hulle uit te reik, sê ons, hey, ons het julle rekening, jy wat die krediteur is, ons het jou rekening gaan debiet. So ek geef hom 'n debietnota. So die feit dat die terugsending aan hulle my skuld by hulle minder maak, beteken dat ek het hulle rekening in my boeke gedebiet, en dis hoekom ek vir hulle 'n debietnota skryf. So die brondokument hierso gaan 'n debietnota wees, en ek maak het so D/N, en ons maak het somme nommer 5, hulle het dan nie vir ons gespesifiseer wat se debietnota nommer ons moet gebruik. Goed, en weer eens, ons skryf die totale neer, daar gaan 5000 wees, 500 en 4500. En dan hierso is dit net dieselfde bedragies. En dan wil ek nou net vir julle nog laastens hierso sê, met ander woorde, hierdie gaan nou 'n balansstaatrekening toe. Dit is 'n krediteurkontrole, skryfbehoeftes is nominaal en handelsvoorraad is balansstaat. Daai is balansstaat en daai gaan dan wees ook balansstaat. Goed, en dit is dan 'n krediteurjoernaal en 'n krediteure afslagjoernaal. Kyk uit vir my videoetjie wat gaan oor hierdie twee joernale saam met die kontantbetalingsjoernaal, want een of ander tyd moet ons krediteure betaal, né? En dan kom dit wel in ons kontantbetalingsjoernaal. So ek gaan weer 'n voorbeeldjie van daai drie joernale doen en daarna dan ook 'n videoetjie hoe om daai drie joernale dan nou oor te boek.